Ek het myself duidelik misgis, want die lekkerste ding om te doen met jou klere aan is Tjhoko. Maar jy kan dit kaal op doen. In hierdie bachelor's pad waarmee ons besig is, het ons al soveel mooi elemente geskep. Ons gaan vir die vertrek om bietjie te skei tussen die kamer en die kombuis, gaan ons net 'n strook op die muur vandag stencil en ons gaan Tjhoko klere en Stencilled of Paris bymekaar meng. Gaan jy vir ons Stencilled of Paris 2 potjies per verfpan uitskraap. Ek het gedink met Tjhoko paint gaan ons net verf. Maar dit is soveel meer as net verf. Dit is absoluut. Goed. Okay. Nou gooi ons verf saam met die Stencilled of Paris, maar onthou ons gaan stencil met dit, so ons wil dit nie te loperig Dit is so slap. Ja. Ons het sement kry, matte black en dance wash. Sê stop. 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 Okay, dit is belangrik om dit goed deur te meng, laat ons dieselfde digte pasta het en ook dieselfde skakering in elke pan. Ons gaan nou gelyk met hierdie lyn. Maskeerband reguit plak. Perfek. Absoluut perfek. Nou gaan plak jy die stencil bo oor die maskeerband, laat daai lyn so naby as moontlik aan hierdie lyn. Maak dit sin? Ek hoor, ja. Okay, soos ons nou met die muur Stencilled of Paris geskraap het, gaan dit nou hierdie slag net op die stencil patroon gebeur. Kan jy my wys? Die Stencilled of Paris droog so 2 skakerings donkerder as dit met verf gemeng is. Om saam met jou te Tjhoko is soos om saam met my broer cricket te speel. Ek gee jou nooit 'n beurt om te bat nie. Okay, het jy mooi geleer wat om nou te doen? Ja. Daar is ons eerste stencil klaar. Lyk of iemand hier met 'n cruiser teen die muur opgery het. Is jy nou gereed vir jou beurt? Emosioneel nog nie. Fisies ja. Nou kom. Ek is so gereed hiervoor. So ek gaan so lank inspring, ek sê hulle net hierna. Vroeger het Nadine my hierdie blerry moeilike job gegee, maar dit is maklik want dit is Tjhoko. So ek is amper klaar. En nou is ek klaar, Nadine. Dis maklik as 'n mens net luister. Jy gaan nie glo wat dit ek gedoen het. Wat? Ek het die Tjhoko ook kan ons dit daar los? Ja, kom ons los hom net daar. As jy bly is ek bly. Ek is baie bly. Ek dink dit lyk Okay. baie mooi. Kan ek nou weer 'n bietjie rus? Nee, sal jy vir ons daai rakkie aangee wat ons gaan hang? Rakkie. Ons het nou 'n rak wat ons gaan opsit, wynglase, bordjies, kaas en wyn. Is 'n blerry fancy student wat hier gaan bly. Nee, Kaas en wyn. Nou gaan ons die rak bietjie afwit met 'n droëborsel tegniek met 'n cloud white en 'n label slide. Ja, dit zijn net van die wees. Abit met 'n David. Ek hou van die rym. Dis wat ons musikante doen. Onthou jy begin nie in die middel met 'n droëborsel tegniek, jy begin van die rand af. Is dit genoeg of dink jy kort nog? Dit lyk baie mooi. Kom ons doen dieselfde vir die kante. As daar nou 'n tegniek is wat vinnig iets red, is dit 'n droëborsel tegniek. Of as jy net 'n subtiele effek op 'n oppervlak wil skep. Goed. Gaan jy hom vir ons asseblief mooi gelyk hou? So jy gaan vir my kyk waar laat hy in die gaatjies gaan, want ek gaan hom nou net ophou en as dit in is, Goed op. Bietjie regs. al staan hy. Jy gesien hoe oulik het ons hierdie gleuwe ingesaag. Ek neem aan dis vir 'n onderste bo wynglas. Ja, kom Maar ons ons het al vang. by fancy plekke gewees in my lewe. Is ons nou klaar? Dis amper koffietyd. Maak net gou eers skoon asseblief. Want opruimtyd is jolly tyd. Absoluut. Dis kan geen spasie in so gemors los. Dan was hy nog nie by my huis nie.